Ek gaan in die volgende paar dae stap vir stap kyk hoe ons hierdie amazing deurbrake in ons lewe kan ervaar. Hoe dat ons in elke faset van ons lewe verandering vir die positiewe kan ervaar. Maar ek wil net eers 'n baie belangrike punt sê. Ek en jy moet eerlik raak met onsself. Ons weet wanneer ons verkeerde fokus het, wanneer ons dalk verkeerde gesprekke besig is. Ons weet dit, want jy weet wanneer jy volkome vrede of nie. Die hartseer is baie keer probeer ons dit wegverduidelik en gee vir onsself flou verskoningkies om met daarmee betrokke te hou, omdat ek dalk nie die keuse wil maak om nou dit te release nie. Maar weet jy wat? Dis jou keuse, want jy's besig met 'n pad van ontdekking. Maar hoe gouer ons eerlik met onsself gaan wees en presies weet wat ons wil ervaar, sal ons 'n keuse moet maak. Right, ek kan my nie meer hiermee besig hou nie. Ek moet 'n keuse maak om te fokus op dit wat ek graag wil hê, al sien ek dit nog nie.